Moses Kebalepile het weggestap met die eerste prys by 'n internasionale byeenkoms in Switserland waar nuwe uitvindings bekend gestel is. Dit is sy bekroonde uitvinding, die sogenaamde Asthma Grid. What we want to do is we want to give patients an early warning system or an early alert system that would help them better prepare for the eventuality of an attack. We currently have got very good meds managing asthma, but we still lose patients today. Die draagbare sensor laat die gebruiker toe om persoonlike besonderhede by te voeg. Dit skep 'n unieke profiel wat selfs die omgewing in ag neem. Nadat jy in die toestel geblaas het, voorspel dit die pasiënt se kanse op 'n asma-aanval. Suid-Afrika het een van die hoogste sterftesyfers wat aan asma toegeskryf word ter wêreld. Mense tussen die ouderdomme van 5 en 35 is veral kwesbaar. Kebalepile het ook persoonlike belang by die uitvinding, aangesien twee van sy gesinslede asmaleiers is. Die student van die Universiteit van Pretoria glo die uitvinding kan 'n revolusie in die selfbestuur van asma teweegbring. When I read the letter from Mr. Barlow, I really could already see the future of what we're doing, that, you know what, Switzerland might have not translated into a funding opportunity, but the strength was validating our idea. Die sprong van innovasie na die produksie van die toestel is egter nie maklik nie. Kebalepile hoop dat borgers hulle steun aan uitvinders veral in die vroeë ontwikkelingsstadium sal vergroot. Dit sal help dat lewensreddende produkte die rakke vinniger bereik.